subs. I appreciate all the love and support. You guys are going crazy. This is just a young, young motivational speech from Ricky. I'm a friend. I see Mike. I see Mike. Hoor my mense, man. Hoor my mense. As jy praat, na, dan praat jy van jou hart af of jou jou mond. 100%. If you have nothing good to say, then you keep quiet. Verstaan jy? Weet jy wat is ons probleem? Ons grootste probleem as colored mense, né? Ek is 'n man, ek is 'n voice van die mense, man. Verstaan jy? Ek represent my mense. Hoekom ek weet waar vandaan kom my ma en my pa, deur die swarigheid van apartheid en jy kan nie hier nie nou jy moet uittrek. Wie te gooi vir jou uit? Hulle het nie die reg om uit te doen nie, maar dit het dinge wat gebeur het met ons se mense. Almal se klomp van ons, meeste van ons 100%. Waar hulle Park, Manenberg, Mitchells Plain, Cape Flats as mense se heritage wat trek in District 6. As mense wat forcibly remove gewees het van hulle huise. Verstaan jy nou? Hy is ons heritage. Nou, wat het die ding gemaak? Die ding maak 'n ding van poverty. Ding maak 'n ding van gangsterism, die ding maak 'n ding van crime, die maak 'n ding many poverty kom wat? Het kom gangsterism, van gangsterism is crime, is drugs, is almal die goeie. Maar besides almal hy is nog visible. Gangsterism is visible, jy kan dit sien. Drugs is visible, jy kan hom sien, jy maak die smokkelaars toe as klaar is weg. Môre kom maar net nog 'n smokkelaar, smokkelaar weer. Maar wat is die ding wat jy nie kan sien nie, wat die grootste fout is van ons mense vandag? Wat ek vir jou sê, is jealousy. Is envy. Is hatred vir mekaar, net omdat mense vir jou lief is. Verstaan jy nou? People hate you because how other people love you. That is the biggest problem that we have. How can we hate someone if other people love them? Because if I say love with you, what must you say back with me? Love. 100%. Love wins all the time, verstaan jy? Van God wil hê ons moet mekaar lief voor is. Verstaan jy? Sy naam is Tyron, my naam is Tazrik. Ons kan van different walks of life, maar ons kan sit in sy kamer en mense gelukkig maak en joy maak en mense laat smile. Ons ken nie mekaar nie, ons het wat meet mekaar die eerste keer. Eerste keer wat daar. Maar weet jy wat bind vir ons hier is liefde. Because van liefde kom respek. Van liefde kom care, van liefde kom concern. Van liefde kom trust, van liefde kom loyalty. Almal die positive iets se stem van liefde. Sy was gemaak, net die feit dat sy hier sit, wat sy gemaak deur 'n wat? Jou ma en jou pa het mos obviously liefde gemaak met mekaar. Toe word sy gebore. So sy is 'n result van liefde. So hoe kan sy hatred in jou hart wil hê? Sy is in jouself 'n result van liefde. As mos so, man. So my mense, wat ek julle wil sê, kort en kragtig, man. Ek kan heel aan die goedes praat, man. Van dis kyk dis van my hart af. Verstaan jy? As jy vir likes of views of sy wil gecheck is of so nie, maar as om, weet jy wat, as ek dood gaan na eendag na, wil ek hê mense moet my onthou vir my vir wie ek is, my music en almal die goedes en na. Maar die most important ding is ek was 'n role model vir kinders. Verstaan jy, my noatas wat ek aanvang, my kak wat ek aanvang, ek sien kom weg ook. Ek wil nie kinders moet dit sien nie, van ek wil nie vir hulle daai way indoctrinate of vir hulle wys daai is kwaai nie. Sê ek example, ek maak example. Ek rook nie dag aan nie, maar ek maak example. Sê ek rook 'n dag aan sê. Daai dag aan sê ek rook hom private. Dis kom weg, ja. Hoekom ek wil nie hy laaitie moet sien ek rook 'n dag aan sê nie. Vandag sit ons 'n gun in die laities aan as jy ons hom skiet. Wat example is ons aan vir die laities? Verstaan jy? Ek het ook laities. Die gangsters op die Cape Flats, die grootste Cape Flats is die meeste kinders. Hulle het klomp kinders. Gangbosses het klomp kinders. Ons moet example is vir ons se kinders. Hoekom ek wil nie my laaitie moet 'n gangster sien, maar waar was ek in die lewe? Nou, maar watter kak het ek aangevang? Ek wil nie hy my laaitie moet hy kak aanvang nie. Daarom ek beskerm hom van hy. Nou as almal 'n beskerming kan maak in hulle gemeenskappe, dan gaan ons nie eintlik meer beskerming maak hier nie. Kwaai. As maar so, man. Ons praat nou onder reël nou, ons het nou heeltyd kak gepraat en spelerig en so. Maar op die einde van die dag met so 'n platform wat ons het, dis 'n vital ding wat jy doen, Tyron. Op die stukkie, my broer, lyk maar so wat net my broer, die stukkie wat hier gepraat word. Ons is die results van love, man. Dat ons mekaar lief is. Evens vir my, wat ek van die frontlyn, ek wens en ek glo om te dink dat almal is lief vir my. I wish that everyone love me because everyone that I encounter, I gonna say love for them. Maar is dit die waarheid nie? Because daar is 'n hond wat vir jou uit. Daar is 'n hond wat sê, ja, ek dink nou is op die TV of wat. Maar sy weet nie wat maak ek die om haar te gekom het nie. Sy weet nie met hy payslip wat ek kry, wat maak ek met hy payslip nie, waar moet hy ding stretch? Sy weet nie hy ding nie. En sy dink nou net, ja, die ding is nou so en die ding is so. Verstaan jy? So even though, my bro, sy klomp mense wat vir jou lief voor is, daar is altyd ene wat vir jou soos in die Christelike geloof ook, soos Jesus, ek is 'n moslim, maar ek glo in Jesus. Jesus is vir my 'n prophet, reg? Vir my is hy a mighty messenger of God. He came to bring the people from the darkness into the light. Hy was 'n duty wat God vir hom gestuur het. Sy eie broer van hom, Judas, het hom verraai. Reg? 100%. Is dit so in jou geloof? Ja. By my geloof is dit so. Judas het vir Jesus verraai, maar hy was Jesus se vriend gewees. Sy companion. Dis example vir ons. Prophet Joseph en dis nou history wat ons praat in die religious ook. As example, previous examples, as dit gebeur het met die prophets, wat dink jy, hoekom kan dit nie gebeur met jou nie? Joseph se broers het hom gegooi in die well in, Yusuf. The prophet Yusuf, Joseph, hulle sy eie broers het hom gegooi in die well in, van hy was die een wat gefavored geis het by God. Sien sy? Toe sê die pa, "Joh, hy gaan die next prophet is na my." Toe sê die ladies, "Oh, hoe kan jy dan vir hom?" Toe bou die jealousy. Ja, hoe kan jy dan vir hom? Ek gaan dan vir hom gemoer. Ek sal seker aan hom. So guys, wat ek julle jare kan hulle man, laat ons die ding los, man. Verstaan jy, daar's klomp dinge wat aangaan in my lewe wat niemand van weet nie. Verstaan jy, my broer, maar het kom na 'n punt toe wat dit all stems down to, boils down to jealousy. Verstaan jy? Maar as jy wat jy met opgegroei het, ook sy ding is jou broer. Ja, my broer. As skrik so, joh, jy mens hy maak die ding. Ja, yes. Maar so right man, hy dink ek los alles in God se hande. God het 'n plan vir almal, verstaan jy, my broer? En na wat hy dit is, ons maak ons moet bid ook in jou lewe. Jy kan wat 'n kak aanvang, laat ek vir jou sê. Bid. Nou, whatever God na sy toe bid, ek glo in een God. Daai God is my God en is sy God. Ek glo so. There's only one God. He created us all. That's why we all look the same. Understand? Sal ons ook klomp different gelyk het. Reg? Almal een go uit soos 'n skeleton. Een go uit soos 'n alien, een go as ons different God gehad het. Maar ons almal, ek kan nie sê ons is vel, ons het bene, ons het bloed, ons het oë, ons het neuse, ons het ore. We all resemble each other. So ons kom ons aan een ding. Reg? So daai goed as ons vir hom worship, Oba, uit soos 'n alien, een go as ons different God gehad het. Maar ons almal, ek kan nie sê ons is vel, ons het bene, ons het bloed, ons het oë, ons het neuse, ons het ore. We all resemble each other. So ons kom ons aan een ding. Reg? So daai goed as ons vir hom worship, Oba, kyk jy, sê miskien as 'n geloof wat sê, hy geloof gaan dit nie maak heaven toe nie. Sommige gelowe sê, as hy maar nie glo in my God, hy gaan hy nie heaven toe nie. Reg? Maar my broer, as hy selfe God wat almal se oë oopmaak elke dag. Verstaan? Ek is op ek vang kom kak aan, hè. But my broer, the tears of the sinners. Hoor wat sê ek nou vandag? Ja, wat is En almal die mense, the tears of the sinners is more beloved to God than the praise of the arrogant. Ek hoor jou. The tears of the sinners are more beloved to God than the praise of the arrogant. So moenie arrogant is nie. Verstaan jy? Dat meen nie ek strand op die klere of die ketting of die keppie, ek hou my kwaai nie. Dis maar net my style, dis maar net hoe ek wil aantrek, dis maar net hoe ek myself wil represent. Dat meen nie ek wil nou 'n certain way is nie. Verstaan jy? Want môre loop ek in 'n salaat op winkel toe. Ek is bly nog altyd Rikkie van die frontline. Kwaai. My clothes don't make who I am. Wat ek ry maak nie wie ek is nie. My hart, hy maak wie ek is. Hoe ek is met mense, hy maak wie sy is. Verstaan jy? Ek kan praat ek I was raised to treat the janitor the same way I treat the CEO. So die baas in die kliniek treat hom dieselfde. As ek die baas aangevat het in die soet, dan vat ek die cleaners aan ook. En as die cleaner wegloop, dan maak ek nie so en so nie. Kwaai. As 'n mens is. Verstaan jy? So op die einde van die dag ons kan heel aan die tye as ons begin het met motivational talk, dan was ons nou nog op motivational talk. Maar op die einde van die dag my jeug, my mense, my youth, my laities, my colors. Ja, nou laat ons die ding los van jealousy, man. Die ding maak baie van ons seer. Kyk, iemand ons mense in die aard soek. AKA die mense. My broer wat tot dood geskiet word en hang homself, hy vat klomp pille en hy maak homself vrek. Hoekom hy kan nie meer koop meer nie. As die presse wat mense sit op hom, hy moet nou sit en hoe hy is. Hoe hy hang homself. As mos so. So ja. Maar weet jy wat? Hy kan ook nie koop nie. Verstaan jy? Baie word ge-expect van ons, maar jy weet nie dat ons is eintlik normal mense soos jy. Almal is ook nie. mens, ja. Ons het ook expenses. Verstaan jy? Ons het ook problems. Ons het ook kak wat aangaan in ons lewens. As mense sien ons op die TV, ons is superstars en hy goed en nie. Ons gaan As ons ryk na 5 o'clock, kan ons self spray gebruik soos sy, man. 100%. Mens is mens. Maar die ding wat mens kan unite is love, man. Verstaan jy, as ons 'n difference is, 'n side sit. Verstaan jy, sy is die gang, ek is die gang, maar ons skiet mekaar dood. Wat benefit ons? Nee, regtig, as ons nou serious kyk, wat benefit ons? Sy skiet my ma, môre ek skiet jou ma. Wie het gebenefit? Niemand van ons het gebenefit nie. Wat kry sy? Kry sy medal, kry sy million, kry sy wat kry sy? Sy kry net soorness wat sy kry. Because in Islam sê het, my broer, the one who, ja, my bro, the one who kills one innocent person is as if he killed the whole mankind. It's crazy. Verstaan jy? So my leier, laat ek hulle sê, bly in die skool en maak jou skool klaar. Fokus op wat jy oor passionate is in die lewe. If you're passionate about something, football, cooking, singing, dancing, whatever you passionate is about. Moenie nou ding as jy moet 'n streamer word omdat Tyre 'n streamer is nie. Jy kan hom met my vir wat hy doen, maar vind jouself. Wat is die ding wat ek voor lief is? Moenie sê I'm 'n friend as nou 'n rapper, ek wil ook 'n rapper is nie. As jy goed is in die rap, 100%, go for it. Maar nie almal was gemaak om daai ding te wees nie. Some was gemaak om teachers te wees. Some was gemaak om dokters te wees, lawyers, nurses, dis wat ons maak hier op die Cape Flats. En laat ek vir jou sê, die Cape Flats en die colored mense het die meeste talent in die massapoese wêreld, man. Laat ek vir jou sê, maar wat om dit nou te vloek. Maar 'n colored boy, 'n colored is so, Tyron sê waar as sê maar right of wrong. Leer vir ons hoe, dan wys ons vir jou wat daar is. Kwai. Enige ding. Ah, 100%. Carpentry, leer vir my hoe, wys ek jou dollar. Leer my om sokker te speel, ek speel die beste sokker. Leer vir my. Geen net 'n colored dit chance, as sien sy. Weet jy ook, ons is 'n mengsel van almal. Kwai. Ons is die mengsel van almal. As jy trek geskiedenis, as sê die Khoisan, hoe lyk die Khoisan? Hulle lyk so, né? Die Khoi en die San, hoe lyk hulle? Chinese mense lyk mos so. Maar die Khoi en die San, hulle lyk kan so. Almal die Niks van mense alles kom nie. uit van ons af. Die colour kan enige colour maak. Kyk, ek fan my colored mense. Ek fan 'n colored. Verstaan jy, my bro? Maar ek wil hê hulle moet prosper, man. God se waarheid, ons kan die sterkste nasie is as ons by mekaar kom. Verstaan jy? Even kyk haar Bafana se die World Cup uit. Een van die star players in die team is wie? Osman Apollos. Appels, man. Appels? WOC, man. W's. Verstaan jy? Er nog 'n paar van hulle aan die team, maar sien jy wat gebeur, man? Verstaan? Ek sê net as so nie, maar gee hulle 'n Gee chance. try, gee try. Bokke se span was lang net wat me ek sê nie as ek is nie racist nie. Hoor wat ek sê, hoor my reg. Was lang net wit mense. Dan moer New Zealand vir ons. Toe die Coloureds begin inkom, Cheslin Kolbe, die mense Canan Moodie, Manie Libbok, dinge se ding. Wat gebeur met die span? Twee World Cups agter mekaar, man. Sy kom nie so by ons nie. Verstaan jy, my bro? W, my friend, baby. Hey, leer 'n colored hoe om iets te doen, dan gaan hy dit die beste doen. For fuck. Volle Is that your word of the day? That is my word of the day. Learn a colored hoe om iets te doen. Dan gaan hy vir jou wys, hy doen dit beter dan jou. So my mense, everything that you're passionate about in life, just focus on that. Los die ander kak. Ander kak is almal distractions. Focus net wat sy oor passionate is voor. Maar sit stil met jouself, wat like ek? Ja. Nou ek like nogal kos maak. Nou doen ek kos op cooking. Nou vat dit verder en verder en verder, daar groei sy. So sy het uitgevind en ons sy like streaming. Ek weet dis ISO Speed is miskien 'n rolmodel van jou. ISO Speed. Hy is 'n man wat millions maak van die streaming. Hy is 'n man wat klomp charity ook gee, wat mense nie van weet nie. Hy is 'n man wat shelters bou. Hy is 'n mens wat loop aan die pad en gee mense sulke geld soos 'n fokol is. Hy weet waar vandaan hy kom. And he had his vision, his dream, what he wanted to achieve. He achieved it. Because hy was consistent. Hoe is hy? Nie persistent nie. Consistent. Consistent. So my mense, wees lief vir mekaar, man, en as ek enige een iets verkeerd gedoen het in die lewe, wil ek vir jou sê tama af, man. I want to say I'm sorry if I hurt you in any way. Almal die mense wat is klomp mense wat kyk en 'n klomp mense wat nog gaan kyk. Verstaan jy? As ek vir enige iemand iets seer aangedoen het in jou hele lewe, wil ek vir jou vandag sê sorry. Hoekom tomorrow isn't promised, man, né? So love each other, man, respect en liefde, saam vriende represent. Sure! W, my friend, Ricky. Dankie vir die uitstek, man. Respect, man.